is nooit net 'n naam nie. 'n Naam, 'n reputasie word gemeet nie aan wat dit sê nie, maar aan wat dit doen. Beskerm jou besittings en verseker jou finansiële toekoms. Kontak ons. Hy is ewig aan die rondrits, Erik Venter, is heerlik om u hier te hê vanoggend. Baie dankie, Leon. Vertel vir ons, waar en wat gaan jy volgende doen? Leon, hoewel ek tans so 'n bietjie in die Kaap rondloop, waar ek nou besig is met 'n sakefokus oor fabrieke en nywerhede, kyk ek so 'n bietjie uit na my volgende sakefokus en daar gaan ek spesifiek kyk na restaurante en verwante bedrywe. Jy weet, as mens so na Corley kyk wat sulke lekker kos maak hier in die sulke bitter lekker kos maak in die kombuis, dan kan mens nou nie anders om so 'n bietjie in die rigting te kyk en watter besighede is daar betrokke nie. En dit sluit ondersteuningsdienste vir restaurante ook in. Ja, natuurlik nie net restaurante nie, maar die hele restaurantbedryf is daar baie ondersteuningsbedrywe wat dit ondersteun. So ons gaan ook na daai besighede kyk en te kyk wat is agter die lekker kos maak. En dan net, wanneer sal hierdie sakefokus uit? Hy gaan in Junie maand uitsaai, so die 27ste. As hy. Bakgat en ek neem aan julle kan vir jou nou al kontak, so hulle gaan Natuurlik, ja. Ek is seker julle gaan verseker so maak vir uitstekende televisieblootstelling net hier op Ontbytsake. Kontak vir Erik.